Dis maak dit die hoor. Here, dankie vir die voorreg om weer by mekaar te kan wees. Ons nader so aan die einde van die jaar. Dankie dat u elke keer met ons is en dat ons ook kan uitsien en elke keer ook saam. Maar ons nou ook verder gaan lees, want ons vra Here, wil u ook vir ons help om ook te sien wat u wil hê ons moet sien, dat u ook ons geestes oë sal verhelder. Dankie vir die Gees wat ook in ons woon. Ons loof u daarvoor in Jesus se naam. Amen. Welkom terug, Zaibi. Ek sien Koos hardloop omtrent heen, so daai alles is reg wat nou stikkend was, maar jy herstel nou nog en ons glo en vertrou dit gaan nog net beter gaan. Dankie. Ja. Net moet hou en aanhou vorentoe. Goed. Wie was nog weg? Welke hulle het bietjie weggebreek? Hulle lyk uitgespaar en vars. Martie, hulle lyk erg vars. Wie was nog weg gewees? Die wat nie vars lyk nie, was nog nie weg gewees. Arno, julle was ook bietjie weg gewees. As ek nie vars lyk nie, ons moes klein kinders oppas. Ja, goed. Maar dit gee mens weer anderste energie. Goed, julle, ons is by Malachi 2. Ek het nou gehoor, as een gegons in die weste gewees. Mense wat al bietjie vooruit gelees het, so ek wag in afwachting om te sien wat vanavond hier so gaan uitbroei. Karen, kan ons by jou begin? Gaan ons so, dis ons, ja, kloks gewys, ne? Ja. Jy kan maar vir ons so 2 verse lees en dan gaan ons af op die rij. En nou, priesters, tot julle kom hierdie gebod. As julle nie gehoor gee nie, en as julle dit nie ter harte neem om my naam eer te bewys nie, sê die Here van die leerskare, dan sal ek die vloek onder julle stuur en julle seëninge in 'n vloek verander. Ja, ek het dit al reeds vervloek omdat julle niks ter harte neem nie. Vers 3, ook julle nageslag sal ek straf. Ek gaan nie mis van die offertiere by julle feeste oor julle gesigte smeer. Julle sal op die mishoop beland. Dan sal julle besef dat dit ek is wat hierdie opdrag gestuur het, sodat my verbond met Lewi kan voortbestaan, sê die magtige Here. My verbond met Lewi sou vir hom lewe en vrede bring, en dit het ek hom gegee. Hy het my met eerbied gedien en vir my naam ontzag gehad. Hy het die volk my wil reg geleer en niks gedaan nie. Hy het naby my geleef, jalhartig en opreg, en hy het baie laat afsien van hulle sonde. 'N priester moet met kennis kan praat, daar word verwag dat hy die volk sal kan leer wat my wil is, want hy is 'n boodskapper van die Here die Almagtige. Maar julle het die regte pad verlaat. Julle het baie tot die val gebring met wat julle hulle geleer het. Julle het my verbond met Lewi geskend, sê die Here die Almagtige. Nou maak ek julle ook verag en sonder aansien by die Here volk, want julle het nie my wil gedoen nie. Julle was nie onpartydig in julle uitsprake oor wat my wil is nie. Ons het tog almal een Vader. Ons is tog deur een God geskep. Waarom is die een dan ontrou aan die ander en ontwyk hulle die verbond van God met ons voorvaders? Jude was ontrou. Daar is iets afskuwelijks gedoen in Israel, in Jerusalem. Juda het die heiligdom van die Here ontwyk. Die heiligdom waarvoor die Here lief is, die manne van Juda het met vrouens getrou wat in diens van 'n ander God staan. Mag die Here elke wat nog iets te doen wil hê, die man wat so 'n vrou trou, hy gemeenskap van Jakob uitbreek. Ook al bring so 'n man nog offers vir die Here die Almagtige, daar is nog iets wat julle doen. Julle heil kermend sug
die aanklag van die Here, omdat hy nie meer julle offers wil aanneem nie. En julle vra, waarom dan nie? Dit is omdat die Here weet wat gebeur het tussen jou en die vrou met wie jy van jou leeg afgetrek is. Jy was ontrou aan haar, ontrou aan jou eie vrou, die vrou aan wie jy plegtig trou beloof het. Die Here het man en vrou een gemaak, een in liggaam en gees. En waarom een? Omdat hy wil hê dat daar 'n nageslag moet wees wat hom eer. Beheers julle, moenie ontrou wees aan die vrou met wie jy van jou jeug af getroud is nie. Die Here, die God van Israel, sê hy laat egskeiding. Egskeiding is niks anders as geweld nie. Die Here die Almagtige. Beheers julle, moenie ontrou wees nie. Die Here is moeg vir jou stories. Dan vra jy hulle nog, maar hoe kan ons hom moeg gemaak het? Dit is omdat hulle sê, al doen die mens sonde, is die Here daarmee tevrede, en hy hou van so iemand. Verder sê hulle ook, as God regverdig is, waar bly hy dan? Wanneer daar onreg gepleeg word? Nee, dit is reg, net toe daar, baie dankie. Dit is een mond vol. Sou die gedeelte so in 3-4 dele kon deel, verskillende temas. Ek sê 3 of 4, ek sal net nou sê hoekom 4 is so een afleiding of een vergelijking. Goed, jylle, wie was Leefie nou weer? Een van die seuns van Jakob. En die priester wat die priesters aangehaal het. Ja, onthou in die woestijn toe die tabernakel gebou is. Die stam van Leefie, hulle was die Leviete en dan ook die priesters. So hulle was verantwoordelik geweest vir dit wat in die tempel gebeur, in die tabernakel gebeur. Dit was 'n geweldige verantwoordelike werk, terwyl dit sekerlik vandag nog steeds 'n verantwoordelike werk is, as mens dit so kan noem, nee, diens is. Hoor ons iets daar buite? Ja. Maak hoe die mense van Leefie het nie werk gehad, en was te veel. Kijk hulle, dit is so'n massa gewees. Ja. Hoor ek iets van hulle. Ja. Welke sê, daar was so te veel wees, dat hulle allemaal kon werk of dienst sê in die tempel. Skofte. Kortskofte, ja. Om allemaal goed te pas. Ja, en dat hy thuis toe gegaan, hulle het die tyd nie tempel gebruik, nie aan die ja. So die afdeling sy beurt. So daar was die moontlikheid dat hulle ook kon lei wegsteek? Nee, hulle het. Jy sê, hulle het? Hulle het. Ja. Daar was tyd hier waar die tempel in een moeras verander is geëns. Griebel in die oog van die Here staan in die bed. En as ons nou weer terug gaan na hoofstuk 1 toe, dan was dit nou juist een van die klagtes of een van die goed wat die Here teen hulle gehad het, ne, dat hulle die tempeldienste afgeskeep. Nou, Jaapie gee een mooi voorbeeld daar, dis in een moeras. Dit het in een moeras, want daar die bossies het welig gegroei, die onkruid. Maar dit is wat gebeur as die tempeldienst of dan nou dit waar die volk naartoe moet kom om te leer wat die wil van die Here is en hulle kry dit nie, dan gebeur die teenoorgestelde, nee. Dan kom onkruid in jou lewe in. Goed, wat staan vir julle nog uit in die eerste gedeelte? Van vers 1 tot 9. Ek kyk hier so by vers 3, die nakomelingskap wat ook bedreig gaan word. Nie? Dit val saam met daar stukkie van die 10 geboeie. Ja, ek het een handtekeningkie gemaakt. Dankie Karin, precies. Ne?
So, ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het. Maar die wat teen my wil is, sal my toren bly tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat, nee. En dit is nogals sleg as dit teen die stam van Levi moet gebeur. Daar juist in die priesterdom, in hulle wat die huis van die Here in stand moet hou, as daar oor hulle lewens nie seën is nie. As die toren van die Here oor hulle is, want dink net, wat is die effek wat dan nou van daar af uitspeel na die samelewing toe, na die volk toe. Totale chaos. En dit ontstel die Here. En dis hoekom hy dit vir Malachi sê. Ja. Die ontstellings wat ek opgetel het in my studie van Israel, is dat so lang as wat daar 'n koning was wat die Here gedien het, dat het goed gegaan met die tempel, en allemaal die werk gedoen, allemaal was geestdruchtig, so dat die onderlijk is daar godloose koning gekom het. Dat is net so, of dit was dier die hele gemeenskapspoel tot binnen in die tempel. En dan kom al weer een goeie koning, en was dier alles weer in plek, en maak die plek skoon, en hy word selfs opgeleid, staan daar. En die volgende koning met haar, Ja. Ja, nee, dankie. Julle sal onthou toe die Israel nou knaand was, hulle wil 'n koning hê, toe was een van die voorwaardes gewees. Koning moet my dien, hy moet 'n voorbeeld wees, van, hy moet voorgaan in diens van die Here. En precies wat Jaapie ook seker maak, dat die tempeldiens in plek is, en die rechte mense daar in plek is. Die oomblik is, as dit afgeskeep word, chaos. Ja, toe was die staat en die godsdienst onderhewig aan die staat, nee? Of andersom. maar en dit was so in ons geskiedenis ook, nee, maar nou is het apart op die oomblik. Ja. Maar ek meen, vroeger in die geskiedenis van ons was die kerk ook onder die staat. Ja. Want die eerste predikante van hierdie gemeente is dier die staat aangestel, dier die regering in Kaapstad. Ja, correct. Ja. Ja, die Nuwe Testamentiese bedeling lyk 'n bietjie anders, maar net 'n bietjie meer daaroor sê. Arno, lyk of jy... Dit wat Karel sê, die staat en die kerk gejaal. Excuse, dit is natuurlijk nie een baie gesonde ding. Maar is ons nie van die punt af nie. Ek wil nie een goeie ding begin nie. Ek noem maar net, want dan is die gevaar dat die kerk moet sê wat die staat verwacht. Dit sien een mens ook die nagevolge daarvan in die geskiedenis, maar van nie nou daan gaan nie. Ja. Dit is nie altyd in die kerkse guns, ja. As die politiek sympathiek is in die kerk. Ja. Dit moet alles van wees. Yes. En onthou, toe die Here was eintlik nie ten gunste daarvan dat die volk 'n koning moet hê nie. En het vir hulle gesê, daar kom moeilikheid. So dit is nie gesond nie. Helemaal reg. Goed, vers 3, Karin, jy het daar nog gewys, ek sal sorg dat jy nie een nageslag het nie. En ek sal die pens mis van die diere wat deur julle geoffer word, op die feeste in julle gesigte laat spat. En julle sal saam met die pens mis weggedra word. Dit is allemaal geweldige... Aanklag goed. Ja. Dit is 'n geweldige aanklag, né? Ek bedoel, dit is so skerp kontrast teen hoe 'n offer moet lyk. En as ons nou in die vorige hoofstuk het die Here dit mos nou teen hulle gehad, hulle bring diere wat vermink is, keep dit af, terwyl dit veronderstel is om
een rein oomlik te wees. Daar is baie specifieke procedure wat nagevolg moest worden in die offerhande. So dit wat skoon en rein van ons stel is om te wees, raak nou net mooi die teenoorgestelde. Die pains mis, die ontlasting. Dit sal in julle gesigte of in julle gesigte in terugspat. En dan tydens die offerhande, ons het so 'n klompie jare terug, het ons mos nou ook gekyk hoe dit gelyk het in daardie tyd wanneer 'n dier geoffer is. So daar sekere die afvalstowwe is mee gewerk. Dit is na 'n kant toe gevat en dit wat nie afval was nie is na 'n ander kant toe. Dit was bruikbaar en is geoffer of geëet. Maar nou word die beeld gebruik, julle sal saam met daai wat in die afvoerpype wil ek amper sê weggevoer word, julle sal maar saam met dit uitgaan. Weg van die tempel af. Dit is skrikwekkend. Om dan nou helemaal afgesonder en los van die Here te wees. Paulus se woorde, dan is jy die bejammeringswaardigste van alle mense. Ja, dankie. U word gepraat van die priesters wat dit gaan doen. Ja, ja. Hulle wat juist, omdat hulle so direk in die Here se diens staan, veronderstel is om so van aansien te geniet. Ja. Ja. So dat wij so net die verantwoordelikheid op ons. Dit is verskriklik. Goed, vers 7, priester moet met kennis kan praat, daar word verwag dat hy die volk kan leer wat my wil is, want hy is 'n boodskapper van die Here die Almagtige. Weer terug by die verantwoordelikheid, né? Selfs vandag, ou kan nie net sê wat jy wil of goed dat jou duim uitsuig of wat ook al nie, maar die waarheid praat. Dis waarvoor die geroep is. En met die wil van die Here duidelik en helder aan die volk bekend maak. En dan vers 8, maar julle het die regte pad verlaat, weet die priesters. Julle het baie tot 'n val gebring met wat julle hulle geleer het. Julle het my verbond met Lewi geskend, sê die Here die Almagtige. As mens ook dink in ons eie konteks, ook in ander lande, die kerke gaan deur moeilike tye. Maar jy kry dit ook in vandagse tyd, en daar ken julle sulke mense, nou, wat jy sê, maar weet wat, ek gaan die kerk toe nie, want so en so dit aangevang. Of daai priester, of daai dominee, of daai pastoor, het dit en dit en dit gedoen. Nou as hulle dit doen, dan stel ons glad nie belang in die kerk nie. En natuurlik sou die volk ook nie blind gewees het nie, hulle soms gesien het as die priesters nie hulle werk reg doen nie. En dan sou hulle ook gesê het, nee wat, as dit so gaan, dan bly ons maar weg. En dan los ons maar. So die, ook in vandagse tyd, die kerk het 'n geweldige verantwoordelikheid. Ook om te sorg dat die regte persone, as dit kom by leraars, pastore, priesters, kerkraadslede, ja, dat die regte persone aangestel word. Ja, Pien. Ek kan nie anders as om dit te sê. Die regte professore en docente met die goeie skool, dit is so belangrik. Ja. Want hulle lei die mense op wat ons moet kom rigting gee. En dan is daarvan hulle wat, ek weet nie, wil die bus niks meer sê. Broer Jaapie praat ons van die professore, die een uiterste. Ja. Die leierskap in die kerk. Baie reg. Maar, dat ons ook nie van ons gewone ons op die grond vergeet, wat ook staan in die ambt van priester. Koning en profeet, nou, ja. Ja. Ja, dis ook om, jy raak nou aan die Nuwe Testament kant, uiteindelik,
as een oude deur trek naar die Nieuwe Testament toe, dan te helemaal terecht, dan raak het uiteindelijk elke gelovige. Ja. En Wilkie? Ek trek my woorde terug. Leviese mense het baie werk gehad. Hulle moes huisbesoek doen, hulle moes gaan offergawes haal. Ja. En dis wat hulle moes gedoen het. Ja. Want hoe het jy die mense, want teen hierdie tyd was hulle tienduisende per stam gewees. Met ander woord, wat om Wilkie sê is dat hulle het nie net by die tempel gewerk nie, hulle moes tussen die mense gewees het. Hulle kon nie net by die tempel werk. Hulle moes op die grond wees, hulle moes geweet het wat aangaan. En dieselfde word nou oorgedra na ons kerk toe wat julle nou net gesê het. Ook die Jakens en die ouderlinge, hulle moet gaan werk. Nee. Ek meen, hulle praat nie van iets van die amp van die gelovige. Ja, ja, so allemaal van ons moet werk. Ja, ja, is Jakie. Die verskil is daar in daar die tyd moes die mense na die tempel toe kom. En daar is hulle gediens. Die priesters het nie uitgehaal aan na die mense toe nie. Wat geweld het mense hulle vir opgelid. Hulle moes hulle opgelid. Maar die verpligting was op die mense om na die kerk toe te kom en daar sy offer te kom bring en daar sy siene te kom ontvang. En as ek so daaraan denk, dan is het vandag moet jy aan die mense afhandelen by die geloofde. Terwijl het daar niet in was, is het zo'n jy moest naar die kerk toe gaan. Kerk nie naar jou toe komen. Jy moest naar die kerk toe gaan, was één tempel op één plek en daar was allemaal samengekomen, daar was allemaal samen die Heere verdien. Toe kom ons met die bedeling van die na die Heere is nou die ding verander. Nou gaan ons uit naar die mense toe, ek het dit samen met die deel te vinden. Ek sê net, ek moet nie daar in die huis sê, maar dit is die dominische plek. En die ouderlingsplek om my in die kerk te gaan. Ek moet by die kerk is. En dan sal die dominie my besoek, want dan weet ek wie ek is en waar ek is. Maar die eerste verpligting is om jou geloof om jou uitleef en hoe jou van jou gedroog is, om dan jou samenkomst te wees. Nie moet jy sê in die wacht op die gedoens word. Reg, dankie. Goed, so Die eerste deel, wat ek focus dan nou op die priesters, dan die tweede deel daar van vers 11 af, nou sê hy, Juda was ontrouw. Daar is iets afskuweliks gedoen in Israel en Jerusalem. Juda het die heiligdom van die Here ontwy. Die heiligdom waarvoor die Here lief is. Die manne van Juda het met vrouwens getrouw wat in diens van ander goede staan. Nou, so die eerste deel was die leviete, die priesters, wat nie hulle werk reg gedoen het nie, maar nou kom die klag na Juda, na die volk toe. En hy noem hy, lig hy baie spesifiek uit. Hulle het met verkeerde vrouwens getrou. Nou, wat is nou, hoekom was dit verkeerd? Die vrouwens het ander afgoede. Met ander woorde, nou word hulle nog verder weggetrek van die Here af. Aan een kant is daar die priesters wat nie die woord van die Here suiwer gebring het nie, die volk reg geleer het nie, nie die tempeldiens reg gedoen het nie, die offerandes afgeskeep het, maar nou kom die Israeliete verder en hulle trou met mense wat glas nie eerst die Heere dien of aanbid nie. Ek het net my arm so vat. O, ok. Maar ek wil nog iets sê. Nee, ek weet, ek jou oor raag gaan so, dan weet ek. Ja. Toe Steve, ek dink, dit is een boodskap wat moet uitgaan, die implikaties hiervan, ook na ons kinders toe. Wat vandag oorwoord in sulke gemeende omgevings, en wat nou gevaar loop om verlief te raak op iemand van ander kultuur. Dit gebeur al meer. En jong mense dink met hormone, nie met beginsels en nou, ons het nie so gewees toe ons jong was. Nee, ek op die kentie. Ja, ons was helemaal anders. In ons tyd het het anders gewees. Ons het nooit oorgewinnig. Nee, niks, nee, dit is baie kalmer gewees. Maar, ach,
Jy kan nou aangaan, ek het 'n punt probeer maak. Jammer. Jammer. Oké. Okay. Maar die punt wat ek wil maak. Nee, ja, dit is so. Kom ons sê 'n jong mens. Hulle dink met hulle se hormone. Ons allemaal was jong. En daarom toe ons jong was het ons ouers ook met ons probeer praat en was ons ook eie wys. So niks verander eintlik nie. Maar goed, hierso dit is 'n probleem. Om met iemand te trou wat nie dieselfde waardes het of dan ook selfde glo as wat jy glo nie. Dit is maar net so. Maar wat nou van in die Nuwe Testament? Daar's mos nou 'n teks wat sê die ongelowige man is aannemelik voor God deur die gelowige vrou. Of dan nou andersom. Wat het verander? Het iets verander, ja Piet. Ek moet dit sê. Sê. Christus het dit verander. Daar sê, ja. Voor die tyd, het hy vir die wet gegee. Ja. En hy was streng, en hy sê, jy maak so, en hy sê, jy nie so maak, is dat moeilik. Maar Christus is gekom en hy om vervul. Nou is ons vry om keuses te maak. En te doen soos wat ons goed doen. Maar as ons nie doen wat hy van ons verwag, ja. Dan gaan ons nog altyd dispute. Maar dat is die probleem dat een volk moet aan een volk doen. Maar dan moet die vrou met dieselfde getrouwd wees. Of andersom, as die vrou met een man trouw, dan moet sy sorg dat die man dieselfde geloof is. Ja. Van 9 uit die 10 keer gaan dit naar die ander geloof. Word die kinders in ander geloof op die man. Ja. En dis hartseer. Dit is hartseer. Ek het in die begin gesê, is daar 3 dele, so die eerste deel is die priesters, dan is het Juda, wat nou die verkeerde vrouwens trou, die derde deel, gaan nou specifiek oor die huwelik. Nou die 4de ene, wat ek nou wil bijvoeg, haak aan 2 en 3. So die tweede deel, wat ons nou oor praat, om met die verkeerde geloof dan nou te trou, as ons kyk na die Nuwe Testament, dit wat ons nou net gesê het, Christus het alles verander. So, wat leer die Nuwe Testament vir ons oor die kerk? Wie is die kerk? Dit is nou lekker om ons nou met die reeks besig in die gemeente. So, wie is die kerk? Ons is die kerk. Nou, waar is die tempel? Hier sit die tempel. Nou, so, wie is die priester wat nou hierdie tempel moet diens? So die Heilige Gees wat in jou is, ne? So, en dit is baie intiem. Dit is 'n geweldige intieme milieu waarin ek en jy nou verkeer. So ons is nie so afhanklik van, ek hoor nou versigtig kies, ja, julle is nie so afhanklik van my, julle kan eintlik sonder my klaarkom. Nie helemaal nie, maar nie, jylle kan, want die Heilige Gees is in jou, ne? En jy het 'n persoonlike verhouding met Jesus Christus. En daarom kan hy jou meer vertrou, as jy bijvoorbeeld nou saam met 'n ongelowige man vrou is. Want nou, is dit 'n anomalie, so daar die gelowige of die ongelowige man of vrou, raak nou deel van hierdie tempel. Hoe gebeur dit? In die laaste gedeelte staan hier, wanneer 'n man of vrou trou, word hulle? Een. Daarom sal 'n man sy moeder en vader verlaat, en hy sal sy vrou aankleef, sê die ou vertaling, en hulle twee sal een word. En dan sê Paulus, hierin lê daar 'n diep geheimenis opgesluit. En ek pas dit toe op Christus en sy kerk. Hier sit sy kerk. So dit is bietjie anders as in die Ou Testament wat ons hier lees. En daarom, dat, en dit is eintlik nog meer intiem, want die heiligdom het nou baie nader gekom. Ons gaan nou nie meer na tempel toe, na tabernakel toe, nie, die tempel is nou hier. Heiligdom is hier.
En nou raak het ook eindelijk een sendingveld. Want Christus het nie net vir Israel gesterf nie. Hy het vir die ganse mensdom gesterf. So as jy, en het sê nie, ons moet nou allemaal gaan ongelovige soek om jy te trou, nie. Maar as jy vat in die wereld van die Nieuwe Testament, waar in die Hellenistiese tydperk, was baie gemeng gewees, in Rome was dit van alle bevolking, soos Londen vandag, hulle sê New York is nogals erg, daar leef alles en allemaal, die mekaar, maar so was dit in Rome ook gewees, so die kanse dat Jood met iemand anders sou trou, dit was daar, en dan is daar die Jood tot bekering sou kom, dan is die Griekse woord barbaros, maar dit klink verskriklik, nie die barbare nie, die heidene, dan is hulle eintlik nou 'n sendingveld binnen in die gemeente en die kleine. Dit vat nie die verantwoordelikheid weg nie. In teendeel, as in die Nuwe Testamentiese context, as jy as gelowige met 'n ongelowige getroud was, dan het die onus nog steeds by jou gelê, leef jou geloof uit, moet nie terughou nie. Moet nie stil bly, nou omdat jy met 'n ongelowige getroud is, nou leef ek nie my geloof uit nie, teendeel, jy moet dit juist uitleef, so dat jy getuie kan wees vir die een met wie jy getroud is. En as jy dit voluit uitleef, dan kom Paulus en sê, weet jy, die Here kyk nog steeds na hierdie hegte eenheid tussen julle twee, en daarom is jou man of vrou aanneemlik vir hom. Of hulle gered is, dis nou 'n ander vraag, maar dis nie waaroor dit gaan nie, die Here kyk dan nou met sagter oë na jou lewensmaat, as byvoorbeeld hier in Maleagi, waar dit vir hom afskuwelik was, as sy volk met iemand getrou het wat aan 'n gode gedien het. Ek ook nog net iets sê, een van my seuns is nou met een Russiese meisie getrouw. Ek sê, nou een half aansluit by die kultuur, maar ek wil ook aansluit by kennis, moontlik van dit wat gebeur, of van die Bybel, of van Jesus, maar, dit is nie een persoonlijke verhouding, met ander woorde, daai intieme verhouding, nie die persoon dat nie. En dit is iets wat my pla, want jy kan die kennis hê van dit wat hier gesê is en dit wat jy beleef, maar jy moet dit, die gees moet binne in jou wees, want jy is een tempel van die Heilige Gees, en daai persoonlijke verhouding is vir my baie belangrik. Ja. Ja, en daai persoonlike verhouding moet sigbaar wees. Van dit kan kom ek by daai sendingveld. Ja. Wat maak jy met dit wat jy weet van die persoon nie het nie? Ja. Dat jy vir jou is dit 'n sendingveld. Al is dit net om aan te hou bid. Want is dit nie eers dit om in 'n gesprek te gaan of in 'n confrontasie te gaan. Ja. Mens kan met so besoek gesels oor jou betuiging en dan ernstig bid. Ja, Piet? Ek moet doen. Ja, dit is een taal. Jy kan tot op punt gaan, maar dan moet die Here bid. Dit is een twee kante van my. Ek gaan nie van sy geval as sal staan. Maar die feit dat sy nie aan die enige kerk behoort, mag nooit beskryklik op ons. Sy moet die Here ken. Of sy een lidmaat is by ons, of by die apostolies, of by die volle evangelie, wat ek al is my materie, dit, so lang is wat sy die Here ken. Dit is die een kant van die saak. Die ander kant van die saak is, as hy getrouwd is, dan het hy man een plig, dit het jy net ook gesê, dit is sy werk, om haar te lei na Christus. Nie kerk nie, nie elke dag, nie hek nie,
dan dryf jy hulle weg. Ja. Jy sê voorbeeld, ja, jy sê voorbeeld, nee. Ja. Ja. Jy sê optreed onder die kinders moet jy so trek dat sy daar dan sê maar my mag is iets wat lekker. Lekker. Verstaan, hoe kan hy so wees? Ja. Ander mens is so, maar my man is anders. Ek dink dis baie belangrik dat ons moet kyk na die geloof van die mens en nie die lidmaatskap. Ja. En wat ek doen is ek moedig hulle aan, as dit dan nou verskillende kerke is, kry een kerk waar julle al twee by kan, as dit dan nou nie enige kerk is, maar sorg dat julle by een gemeente inskakel. Tref dan een kompromis. Skies, Sarah, wil jy? Ja, ek wil luister dit al ek dink om so'n situasie te bereid, as ek het so kan stel, is gebed baie belangrijk. Ons het vriendin gehad en wat ons plezier hier ken het. Sy was getrouwd aan een heiden. Hy het glad nie gegloed dat daar God is nie. En sy vrou was saam met ons in die kerk gewees. En sy het nooit ophou bid nie. En dit was seker so, hy het siek geword, hy het blaaskanker gekry. En hy het die Here aangeneem, voor hy die einde gekom is. Ja. En dit was seker omtrent, dit was nou nie net op die einde nie. Ja. Hy was siek gewees, ons het gesien, en dit het baie goed gegaan. Hy was toe klaar een gelovige. En toe hy nou vat, as ek dit kan sê, toe was het volheid. Maar die wees het seker vir 20, 30 jaar gebid, dat haar man ook die Heere sal aanneem as sy redder. Ja, soos Augustinus en Ma wat vir hom gebid het. Ja. Julle, die laaste deel is ook maar een sensitieve deel. So ek wil nie uitwy oor egskeiding. Dit raak van ons en dit is... Kom ek steeds net so. Natuurlijk weet ons die Here hou nie van egskeiding en dit staan nie so, nee. Maar daar is omstandighede. So soms gebeur dit en is dit nie moontlik dat... Weet, dat een paaikie sou skui. Maar, hoekom ek gesê, dit hak vir my aan by die tweede deel ook, is dat, ek dink in hierdie gedeelte, as die Here hieroor praat, dan het dit ook een geestelike kant. En nou is ek terug by Paulus, as Paulus oor die huwelik praat, sê hy, ek pas dit toe op Christus en sy kerk. Hier is met Juda gepraat, en Juda, jylle het weggedwaal van my af. En die oomblik wanneer Israel van Here al wegdwaal, dan is dit so goed soos egskeiding. Want in die Here se verbond met sy volk, dit is huwelik. So, en dit is intiem, is 'n intieme band tussen hom en sy volk. Selfs in die Nuwe Testament, my verhouding met Christus is 'n intieme band tussen my en Christus. Christus wat die hoof is van die kerk, en dan sê Paulus, soos wat, en so is die man hoof ook oor sy vrou, soos wat Christus hoof is oor sy kerk. Nie dat hy een baas of een klaas is, nie, hy is die geestelik richtinggevende persoon. En dit het ons eindelijk al gesê, die oomblik is het daar skeefloop, as die man nie die geestelike leiding neem, onthou nie baas of klaas, dit gaan nie daar oor. Maar as hy nie die geestelike leiding neem nie, dan loop dinge skeef. As hy die geestelike leiding sou neem, dan sou hy, soos Christus een rol inneem in die kerk, sal hy dieselfde doen. Wat het Christus gedoen? Hy het sy lewe gegee vir die kerk. Hy het die kerk gedien. Ek dink elke vrou se droom is as haar man soos Christus kan wees, want is iemand wat haar beskerm, sy lewe vir haar sal gee, sal opoffer. Diensbaar sal wees. Ek sien hierdie gedeelte ook soos dat die Here eintlik vir Israel sê, weet julle wat, julle
hierdie huwelik het moeilikheid. Kom terug na my toe. Dus Steve, ek is baie blij oor hierdie gesprek. Het raak vir my ook toe. En kan ek net een positieve ding sê oor die gesprek? Dat die NG Kerk het een prachtige standpunt oor die hertrou van geskeides. Ek het die idee, min lidmate weet daarvan. Dit is een algemene synode besluit, en dit is nog elke jaar in die kerkorde. So dit is nie een geheim nie, dit is nie weggesteek nie. Ek gebruik dit graag, as ek geskeide mense weer moet trou. Dit is nie een lang standpunt nie, hy is maar so, net so een bladsy. Maar dit help vir een ou, om die boek behoorlik toe te maak oor die verlede. En dis vir my belangrik. En dan sê dit ook, dat deur die Here se genade is beslis een volgende gelukkige lewe en huwelik moontlik. Sodat so iemand nie skuldig hoef te voel. Ek noem maar net, ons het so standpunt wat regtig vir my voel ek bevrydend kan wees vir baie mense wat weer ontrou. Ja, en skuldgevoelens is ook iets wat een mens terughou, ne? Ja. As Christus vergewe het, het hy onvoorwaardelik vergewe. As hy vrygespreek het, het hy onvoorwaardelik vrygespreek. Wat in die verlede is, is in die verlede, dit is klaar en verby. Ek het leef nou saam met Christus. Dankie daarvoor. Laaste opmerking, voor ons huis toe gaan. Vers 5. Ja. Is vir my wonderlik, die verbond van God met Lewi was die lewe en die vrede. Dit was die oorspronklike bedoeling. Die lewe, die ewige lewe, lewe in oorvloed en vrede. Tjo, dankie. En mag ons dit allemaal hê. Ja, dankie. In Christus. Ja, ek dink dit vat eintlik alles baie mooi saam. Ja. Dit is vir die Here wil hê. Ja, dankie. Nou maar vrede vir julle elkeen en 'n gelukkige lewe saam met Christus. Nou ja, toe, dan sien ons volgende week. Selfde tyd, selfde plek. En ons hoofstuk 3, hoofstuk 4 is kort, so ons gaan hom saam met die afsluiting, sal ons hom doen. Goed, dankie julle.